Ja, nee, jy sien, vir my is dit, verstaan, eerstens is dit 'n droom wat waar geword het om jou land te verteenwoordig by die Olimpiese Spele en in die marathon, verstaan. Marathon is 'n wedloop wat jy op alle vlakke toets verstaan. So ja, nee, jy sien, ek is besonder bly om hier te wees, verstaan. Eerstens om die kwalifisering te behaal en as ek om my land te verteenwoordig. Ek weet ons almal poog vir medalje en dit was van die begin af die droom om vir medalje te gaan. Maar ek dink ja, dit was net 'n bietjie stip te moeilik vir ons. Maar ek bedoel, mens kan werk op die prestasie en werk as 'n fondasie vorentoe. As ons nou gaan 2024 volgende Olimpiese Spele.